Hallo, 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 hallo. Wat gaan vandag gebeur? Dit is presies wat ons gaan doen. Ons gaan die Bybel en die spieël bietjie deurtrek, laat ek julle verduidelik. Ons gaan bietjie vandag deel oor hierdie woord van die Here wat vergelyk word met 'n spieël. 'n Spieël is 'n baie belangrike ding en julle almal weet wat se ding is 'n spieël, né? Ons het verskillende spieëls wat ons vir verskillende goed gebruik. Ons het badkamerspieëls, partykeer so groot spieëls soos hierdie. Dis nou 'n vroue weergawe, hulle is ook 'n lang spieël om mooi te kan sien wat gaan waar aan en hulle wil alles check op die spieël. Ons manne is nou bietjie minder gehinder, ons vat sommer 'n kortetjie. So begin ons by die badkamer in die oggend met die spieël en so werk ons deur al die spieëls. Party van julle het sulke handspieeltjies en party, die vrouens het almal 'n vanity case en hy het ook 'n spieeltjie binne-in. En so het ons in die kar spieeltjies. Party het in hulle handsak 'n spieeltjie, jy het apps op jou foon om 'n spieël af te laai, so oralstyd ons spieëls. En die Bybel word nie verniet vergelyk met 'n spieël nie. So ons gaan vandag daarna kyk en die wonderlikheid daarvan. Nou, waarmee werk 'n spieël? Spieël werk nie met krag nie, hy het nie batteries nie. Hy werk ook nie nagskof nie. 'n Spieël het lig nodig om te werk. As daar nie lig is nie, dan werk die spieël nie. Die spieël het lig nodig om vir hom te kan help, dat hy kan lig gee. Met ander woorde, hy reflekteer lig. So, behalwe dat ons in die lig in 'n spieël kyk, gee God vir sy woord lig. Die Bybel sê die opening van die woord gee lig. Met ander woorde, as God se lig in sy woord skyn, dan reflekteer dit na ons toe en ons kan onsself sien in God se woord. Maar ons gebruik ook die refleksie van 'n spieël om op moeilike plekke te sien. Julle weet ons al, as jy manne daar aan 'n boorgat wil afloer, né, dan vang jy die spieël so klein modernetjie. En dan draai hom so, die son hom lekker vang, en kyk jy daar aan die gat af. Of as jy ouens iewers te werk waar jy nie lekker kan sien nie, dan gebruik jy 'n spieël. Die mechanics het so lang stokkie met so 'n klein spieeltjie. Of die tandarts wat in jou mond moet werk. Hy het ook maar so 'n klein ronde spieeltjie. En hy werk op moeilike en slagse plekke met daai spieeltjie. Hy is die enigste ou wat onderste bo en agterste voor met 'n spieël kan werk. Jy kan vir enige tandarts vra, hy moet vir jou met 'n spieeltjie dart speel. 4 pyltjies, né? Hy vang hy spieeltjie so. As jy bord daar agter hom, vang hy daai 4 pyltjie so. Sit hy op senter neer. Net hy kry dit reg. Ons werk met 'n spieël op moeilike plekke. Jy kan bly wees die tandarts het 'n spieël, anders het jy seer gekry. Nou kom die woord en hy word vergelyk met 'n spieël. En ons gaan die skrifgedeelte heel laaste lees. So ek wil dit nou eers met julle deurwerk. So ons gaan hom nou intrek na die wonderlike woord van die Here toe en hoekom hy vergelyk word met 'n spieël. Ons gebruik 'n spieël en ek gaan dit elke keer deurvat na die Bybel toe, né? Dit sal lekker prakties wees vandag. Ons gebruik 'n spieël om in die verlede te sien. En in die hede en in die toekoms. Ek gaan dit gou verduidelik. Bybels nou, né? Verlede, hede, toekoms. In die praktyk gebruik ons 'n spieël om agter ons te sien. Dit wat verby is. So die kar het 'n 3 spieeltjie. En hy het 2 sy spieeltjies. En ons gebruik daai spieeltjie om agter ons te kyk. En net so kan ons die Bybel lees en hy gee vir ons die verlede, die geskiedenis van die wêreld, alles wat al gebeur het van wanneer af tot nou toe. Verlede tyd. Skep die Bybel vir ons 'n prentjie. En baie keer dan lees ek en jy in die Bybel en ons sien goed in ons eie lewe wat in die verlede plaasgevind het. En ek was daar en dit het gebeur en nou lees ek hiervan in die Bybel en dit bring my die herinneringe. So, verlede tyd. Hede tyd is
dit wat 'n spieël vir jou weergee wat jy nou sien. Nou, dis nie altyd so gemaklik nie. Want 'n spieël gee die waarheid weer. Ek kyk nie vir die spieël en my vrou verskyn in die spieël nie. Dis my gesig. En die spieël gee vir ons 'n ware weergawe van wat hy beleef. So 'n spieël praat die waarheid. Die waarheid is baie keer seer. Dis baie keer ongenadiglik. Jy wil nie daai lang neus sien van jou, en die groot ore of die kennebak of die wat jy nou nie van hou nie. Maar as so. En as jy in die spieël kyk, is hy daar. Dis die hede. Maar, daar is ook 'n spieël, ons gebruik 'n spieël om 'n bietjie in die toekoms in te werk. Al is dit nou baie kort. En dis daai spieëls vir die blind spots. As jy so by 'n tonnel moet deurgaan met 'n baie skerp draai, of 'n baie skerp, in 'n baie skerp draai het jy 'n ingang wat na 'n huis toe gaan. Julle ken mos daai storie, né? Jy kan nie daar sien nie, en dan is daar so 'n groot ronde spieël wat so 'n babbel half maak. En hy kyk om die draai, en hy wys vir jou wat is aan die kom. Wat gaan gebeur? So as jy nou daar moet uitstoot met jou kar, dan kyk jy nou in daai spieël, want jy kan nie daar om die draai sien nie, maar die spieël wys vir jou, die pad is skoon, of daar's iets aan die kom, jy moet nou eers wag. Net so wys die Bybel ook vir ons die pad vorentoe. Ons noem dit profeseë. En die Bybel sê vir ons wat môre en oormôre gaan gebeur. So dis die wonderlikheid hiervan. Maar daar's ook 'n waarskuwing. Die waarskuwing wat ons het, is 'n mens kan 'n spieël misbruik. Net soos wat mense die Bybel kan misbruik. En ek gaan nou vir julle 'n paar slegte voorbeelde gee van wat met 'n spieël gebeur en vir julle prentjies wys. En dan gaan ons ook dit net so in kort net intrek waarvoor moet ons waak in ons geestelike lewe. Want as ons nog jonk is en ons trap in hierdie strikke en ons word nie reggehelp nie, ons word nie op gewys nie, dan gaan jy daarmee voortgaan. So vinniger ons hierdie goed uitsort, hoe beter. Mense kan baie maklik 'n spieël dink hy kan 'n spieël laat cheat. Hulle kan 'n spieël laat kortpad vat of iets verdraai. Dit sal nog baie nice gewees het vir die vrou as jy nou 'n spieël kan stel wat jy sommer kry en jy stel die centimeters en kilometers en kilogramme en wat have you wat jy wil stel en bring hom in. Daai prentjie van daai mannetjie wat graag daai muscles van hom 5 bar wil hê. En hy gaan nou oefen tot en hy kry hom net so 'n halfpad. En nou wil hy soos Popeye lyk. Nou wat gaan hy nou maak? Hy staan hier daar voor die spieël, kyk net mooi daar wat maak daai mannetjie. Hy help hom so 'n bietjie met die ander hand en hy besef nie. Agter hom. Dis nog 'n spieël. Lekker man, kry vir jou. Dis nou wat jy kry van cheat. Iewers langs die pad gaan die waarheid uitkom. Al probeer mense die Bybel maak soos hulle hom wil hê, die waarheid gaan iewers uitkom. So, dis die eerste, moenie die Bybel probeer manipuleer nie. Moenie die Bybel probeer iets vir jou beter laat lyk nie. Moenie iets probeer laat regverdig of iets probeer laat goed lyk wat nie reg is nie. Die volgende ene wat ek by jou wil los, en dit is nou om nie afleidings te maak nie. Baie keer kyk jy so vinnig na 'n ding op 'n spieël en dan sit jy goed by mekaar en jy het eintlik net 'n vet afleiding gemaak. Soos daai prentjie wat ek vir jou daar wys, en ook ander afleidings wat ons sommer net vinnig maak om goed net so vinnig mislei te word. Die kelner staan daar by die toonbank en hy bedien die kliënt oorkant die toonbank. En wat gebeur daarso? Kyk nou net daai misleiding wat daar plaasvind. En eintlik
is dit net die kliënt se beeld in die spieël voor die toonbank. Nou klink dit vir jou baie snaaks en simpel, maar baie mense doen dit met die woord. Hulle maak so 'n brousel by mekaar, en gryp hier iets, en gryp daar iets, en sit dit net so by mekaar, en bou gou 'n teorie daarmee. So dit is baie, baie gevaarlik. Ons moenie 'n stukkie van die woord vat, of 'n stukkie spieël vat, en dan nou 'n hele teorie daaroor verbou nie. Dit is gevaarlik om onvolledige inligting te hê, soos daai smal spieeltjie met daai girl se foto. Jy kan mos nou nie 'n volle prentjie daarvan skets nie. So voordat jy begin mik en meet en pas, en alles by mekaar gooi, en 'n brousel aan mekaar slaan, gebruik die spieël van God se woord binne konteks, soos wat dit hoort. Moenie net aan mekaar sit, dat dit jou kan pas nie, jy gaan enigiets met mekaar kan sit. Die volgende wat ek oor wil waarsku, moenie in die spieël van God se woord sien wat jy graag wil sien nie. Ons kan baie vinnig emosioneel gedryf word om goed in die Bybel te lees wat ek wil lees. Want dit pas by my gemoedstoestand nou. Daai prentjie van daai oomie, wat vir homself daar in die spieël kyk, en hy dink aan 'n spiertier in sy jong dae. Hy sal in sy lewe nie weer so lyk nie. Hy sal in sy lewe nie weer so fris wees nie. Hy is maar op soos oud toast, maar in daai spieël sien hy nog vir 'n spiertier, toe hy nou fris was. Moenie inlees in die spieël van God se woord, wat jy graag wil lees nie. Wat jou emosie gaan streel, wat jou laat beter voel, terwyl dit ver van die waarheid af is. Moenie daai mentaliteit van die kat het, wat homself in die spieël sien en dink hy's 'n leeu. Hy kan so dink tot en tot, hy sal nooit 'n leeu wees nie. Moenie daai gevaarlike pad loop nie. As jy deur al hierdie prosesse gekom het, en jy kom agter, jy sit eintlik met 'n gebreekte spieël, want jou prentjie van God se woord is 'n gebreekte prentjie oor al hierdie gevare wat ek nou uitgewys het. Sit jy in 'n groot gevaar, want as jy van 'n gebreekte spieël 'n puzzle probeer maak, gaan jy jouself flinter sny. Jy gaan jouself seermaak, jy gaan jouself beskadig. Daarom is dit noodsaaklik om nie met 'n gebreekte spieël te sit nie. Maar die oomblik wanneer die Here vir jou kom oortuig, jy's mislei, jy het 'n afleiding gemaak, jy was op 'n syspoor, jy het die Bybel iets gemaak sê wat hy nie sê nie, jy wil hê die Bybel moet sê wat jy wil hê hy moet sê, as die Here jou daarvan kom oortuig, vat daai gebreekte spieël en bely hom. Moenie die dinge mekaar probeer sit nie. Bely hom en maak klaar daarmee. Kom na die Here toe en sê, Here, ek het hierdie pad geloop. Dankie vir die ondervinding. Al is dit vir my sleg, al is dit vir my 'n verleentheid, maar dat ek die memories sal hou van die gebreekte spieël waarmee ek besig was. En hierdie ding lyk nice, maar as jy nader begin kyk, gaan jy niks kan uitmaak wat hier aangaan. Hier was flinters, gebreekte spieëls, wat nou net opgeëindig het in 'n souvenir. En as ek en jy daai gebreekte spieël ook by een kant sal sit, en vir die Here sê, dankie vir dit wat ek al geleer het, help my om ander te help, om nie dieselfde pad te loop nie. Help my dat my souvenir van ander tot hulp kan wees, en dat hulle uit my ondervinding en ervaring uit kan leer. O ja, as ek ons nog in die begin gesê, ons gaan nou heel laaste by die teksverse uitkom. Nou is ons daar. Ons lees, en ek gaan vir julle 3 skrifgedeeltes gee. En dit beskryf die toestand waarmee mense die Bybel as 'n spieël gebruik, die toestand van hulle hart, die manier hoe ek na die Bybel kyk as 'n spieël. Ons lees in Jakobus 1 van die vergeetachtige ou. Hy gaan staan voor die spieël, en hy stap weg, en hy vergeet hoe hy gelyk het. Daar baie mense wat Bybel lees, as hy klaar kan nie onthou wat het hy gelees nie. Hy was in die kerk, as hy klaar het nie 'n koek en kloe wat daar gebeur het nie.
As baie mense wat hierdie vergeetachtige prentjie het. Die woord dring nie tot hom deur nie. Hy sien hom, en hy gaan weg en hy vergeet daarvan. Dis meestal die ongeredde se toestand. En kinders van die Here kan ook 'n hit en ran hê met hulle stilte tyd en met die woord van die Here, wat ook net so doen. Die later vandag wonder, wat het ek nou weer gelees, waar was ek nou weer laas? Selfe storie. Die tweede toestand word vir ons ook beskryf in Korintiërs. En hy sê, dis nou so 'n bietjie beter as jy vergeetachtigheid, en daar sê hy, dat ons, soos in 'n spieël in 'n raaisel sien. Dis iemand wat na die woord van God kyk as 'n spieël, en hy het meer vrae as antwoorde. Hy sien die Bybel as 'n vraag en antwoord sessie. Dis hierdie hakplek op daai plek, hoekom so, hoekom is hierdie daar, hoekom is daai daar, en dis net die hele tyd 'n raaiskoot. Dis die een vraag op die ander vraag, dis 'n raaisel. As sekere goed wat altyd vir ons raaisel sal bly, maar ons moet verby dit kom. Ons moet toeneem in kennis. Ons moet verby daai fase gaan. Next level. Die volgende skrifgedeelte wat vir ons verduidelik van die spieël en hoe ons daarna kyk, lees ons in 2 Korintiërs 3:18. Daar sê hy dat ons met 'n onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou. En dan word ons van gedaante verander na sy beeld. Wat 'n wonderlike voorreg. Dat die Bybel sê dat ek in my opregtheid en in my eerlikheid na die Here toe kom en ek is met God se woord besig, met 'n onbedekte gesig. Ek het nie valse voorwendsels en motiewe en planne en idees en agendas nie. Ek kom eerlik na God se woord toe. En terwyl ek myself in hierdie spieël sien, ontdek ek die heerlikheid van God. En terwyl ek sy heerlikheid ontdek, vergeet ek nou van my kromneus en groot ore en kennebak en wat my alles plaas ek in 'n aardse spieël kyk. En ek fokus op sy heerlikheid. En die Bybel sê ek word verander na sy beeld. Die proses van heiligmaking. In sy beeld word in my geskep deur die spieël van God se woord. Dis iets wat 'n aardse spieël nie kan doen nie. 'n Aardse spieël kan nie in my werk nie. Hy reflekteer net. Maar die spieël van God se woord kom binne in my en hy werk diep in my. So my vraag is, en ons maak nou klaar, né? Hierdie laaste 3 voorbeelde. Hoe kyk jy na die spieël van God se woord? Is dit ook so hit en ran en jy vergeet? Of net so emergency call, net check dat alles nog reg is, dan gaan jy? Of as jy in daai vraag en antwoord sessie en jy wil met God debatteer en sy woord debatteer, is jy daar? Of is jy verby na next level toe? Open my oë en toon my Jesus. Here, breek u woord vir my oop. Wys my u heerlikheid. En dan word ek verander na sy beeld. Na sy gedaante. Want wat sê die Bybel? Ons moet gees, siel en liggaam onberispelik bevind word by die wederkoms van die Here Jesus. Wys vir my 'n bruidjie wat regmaak vir die troue sonder 'n spieël. En ek en jy die spieël van God se woord om ons gereed te kry en om die beeld van Christus in ons uit te dra. Ek hoop julle het hierdie ene saam met my geniet en ek hoop die Here het wonderlik met julle gewerk. Volgende keer vat ons nog een keer en ons gaan verder met hom. Dankie vir jou moeite en vir jou tyd en stuur hom vir iemand wat jy dink ook hierby geestelike voeding sal kry. Tot volgende keer. Bye.